In royal robes we love deserve. We love to serve your majesty. Wat 'n voorreg om God te kan ken en te kan aanbid. Wat 'n God is wat belangstel in alles wat ons doen. Wat so wil deel wees van ons elke dag se lewe. En vandag sê ons vir dankie dat U nie 'n ver af God is. Wat die heel al gemaak het en homself te onttrek het nie. Maar dat U 'n betrokke God is. Dankie dat U deel is van ons elke dag se lewe. En dankie dat ons, as ons iets nodig het, as ons hulp nodig het, dat ons maar net maar hoef te vra. En dan is U daar om ons by te staan. Dankie vir beloftes in die woord wat sê dat die arm van die Here nie te kort is om die te help, wie hom vrees en wie vir hom liefhet nie. U is 'n goeie God om te dien. En ons dankie. Ons dankie vir 'n goeie jaar wat verby is. 'n Jaar waarin U wonderwerke gedoen het en waarin U dinge omgedraai het wat bedoel was vir sleg, sodat dit vir ons goed kan wees. Dankie dat die koninkryk gekom het vir soveel mense. Vader, ons sê ook vir U, dankie sommer op 'n voorbaat vir 'n nuwe jaar. Dankie vir die It's Time event wat gister plaasgevind het in Pretoria. Dankie vir soveel duisende mense wat daar was en wat deel kon gewees het van hierdie grootste gebeurtenis. Waar 'n land se mense bymekaar gekom het om hulle self te verootmoedig oor die almagtige God. En ons glo en geloof, ons ontvang en geloof, dat die ekko's van dit wat gebeur het gister, nog vir eeue lank sal weer klink in die gange van die tyd. En dat dit daadwerklike verandering sal teweegbring hier in ons pragtige land. Sodat dit nie meer 'n mooi land sal wees, maar ook 'n lekker land om in te bly, sonder vrees, en waarin die Here met blydskap gedien kan word. Dankie daarvoor, Jesus. Amen. Dankie, kom ons sit. Ons gaan vandag voort met ons mini-reeks oor die vrug van die Gees. En ons teksgedeelte, wie van julle kan onthou waar het was ons teksgedeelte gewees? Galasiërs 5:22, dis reg, ja. Nog weer voort met die skrifgedeelte, Galasiërs 5, vers 22. En wanneer ons die eerste sinnetjie, die eerste gedeelte van die tekskrif lees, tot by die eerste komma, dan maak dit 'n sinnetjie op sy eie. Daar staan maar die vrug van die Gees is liefde. In verlede week het ons die vrug van die Gees vergelyk met 'n vrug. Kan julle nog onthou? Wat se vrug was dit geweest? 'n granaat, nee, nie 'n handgranaat nie. 'n eetgranaat. En ons het ook gesê dat die vergelyking getref was na die kleed van die hoofpriester wat hy gedra het in die Ou Testament. En op die soem van sy kleed was gelees eers 'n klokkie, en dan was dit 'n granaat, en dan weer 'n klokkie, en dan weer 'n granaat. So praat ons vandag verder oor die granaatgedeelte wat die vrug is. En wanneer ons 'n granaat van nader beskou, maar weet ons 'n granaat so in 'n skyfie opgesny dat ons kan sien. As ons 'n granaat van naby af beskou, dan sal ons sien dat hy 'n skil buite om, maar as jy die granaat oopbreek, dan binne in die granaat, eers as jy hom oopbreek, dan kom verskillende fasette van die vrug na vore. Met ander woorde, dit is 'n klomp vruggies binne in 'n groot vrug. En wanneer ons kyk na hierdie eerste gedeelte van Galasiërs 5:22, waar hy sê, maar die vrug van die Gees is die liefde, dan kan die liefde vergelyk word met die skil wat die buitekant is van die granaat en wat die res toefhou binne in hom. En wanneer die liefde oopgebreek word, dan word die res van die vrug duidelik sigbaar, soos blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. Nou die Joodse tradisie leer ons dat die granaat 'n simbool is, heel eerste van geregtigheid. En volgens die Joodse oorlewering, soos wat hulle dit oorgedra het na hulle kinders toe, het 'n granaat 613 pitte in. As jy hom oorbreek, al die granate is julle, het die 613 pitte.
En dis stem ooreen met die 613 gebooie van Moses. Het julle geweet daar is so baie gebooie wat die Israeliete moet nakom. 613 van hulle. En as jy een van hulle doen of nie doen nie, dan het jy die hele wet oortree. En so dit is genadig, dit was 'n groot storie gewees. Die arme mense het elke dag hulle lewens word gereël deur hierdie reëls wat hulle moet nakom. En hierdie granaat het hulle gehelp om vir die kinders te leer om te onthou oor die reëls van die Here wat hy gemaak het om dit na te kom. Koning Salomo self het die betekenis van 'n granaat mooi verstaan. En toe hy 'n tempel vir die Here gebou het hy voor die tempel 2 groot bronspilare laat oprig. En hierdie bronspilare was versier gewees met granate. Maar daar's 'n simboliese beeld wat die besoeker van die tempel moes gekry het as hy daarheen gaan. En dit is die granaat het gesimboliseer kennis en wysheid en vrugbaarheid. Kennis is dit wat ons leer, dis boekekennis, né? En wysheid is hoe om boekekennis aan die praktyk toe te pas. En dan die laaste ene is vrugbaarheid. En dan volgens die Joodse tradisie was koning Salomo, kom ek begin eers so, koning Salomo het verstaan wat beteken profetiese aksies. Goed. Net soos sy voorouers het verstaan het. En so, volgens die Joodse tradisie het hy sy kroon laat maak, volgens die kroon van 'n granaat. Het as jy al gesien het 'n granaatvrug daar aan sy een kant, lyk dit soos 'n kroon wat hy het, wat so uitkom na buitekant. En volgens die tradisie het hy sy kroon laat maak, volgens die vrug van 'n granaat, en dit het hy op sy kop gesit as 'n profetiese aksie. Want dit het verteenwoordig kennis, wysheid en vrugbaarheid. En hy het dit so gedra. En so sien ons dat hy nie die dinge gedoen het om lowe neer te lê. Daar was 'n rede voor gewees. In Hooglied, daar die boek oor die liefde wat Salomo geskryf het. In Hooglied 4 vers 3 praat hy weer van 'n granaat. En hy plaas 'n granaat by die slape van sy geliefde. Nou hoekom sal hy die granaatskuyf hier is 'n granaatskuyf, en hy sê hy plaas 'n granaatskuyf aan die ander kant van die slaap van sy geliefde. En dit was weer eens 'n profetiese aksie gewees. En ons kan maklik 'n streep deurtrek van wat hy bedoel het na Romeine 8 vers 6. En in Romeine 8 vers 6, daar lees ons dat gedagtes wat deur die Gees beheer word, lewe en vrede is. En so kan ons ook sien dat wanneer ons gedagtes deur die Gees beheer word, inderdaad die gevolg daarvan sukses en heel oorvloed in ons lewens is. Soos wat ons ook die afgelope jaar gesien het, soos wat ons uitdagings oorkom het. Nou wanneer die liefde soos 'n granaat oopgebreek word, dan word die res van die vrug ook aan ons geopenbaar. En dit is wat hierdie teksvers in Galasiërs 5 vers 22 vir ons sê. Die vrug van die Gees is 'n vrug soos 'n granaat. En buitekant die skil is die liefde, en wanneer ons hom oopbreek, dan word die res van die vrug sigbaar in ons lewens. Maar die fondasie, die ding wat alles bymekaar hou, die ding waaroor dit gaan is hierdie skil, wat se naam die liefde is. En Paulus het dit onderstreep ook toe hy aan die gemeentes in Korinthe geskryf het. Onthou julle daardie groot hoofstuk oor die liefde in Korintiërs. Wie kan onthou hoofstuk, wat die hoofstuk? 1 Korintiërs 13, né? Dis mos die hoofstuk oor die liefde. En daarvan vers 4 af is hierdie bekende skrifgedeelte wat Paulus aan hulle geskryf het, en hy praat oor die liefde, en dan sê hy, die liefde is lankmoedig en vriendelik. Kyk die vrug, wat ons nou net gelees in Galasiërs 5:22. Hoe kom dit ooreen? Die liefde is lankmoedig en vriendelik. Die liefde is nie jaloers nie. Die liefde praat nie groot nie en is nie opgeblaas nie. Hulle sê ons daar soos klank, maar daar's beeld maar as jy klank nie, nee. As die liefde opgeblaas het by die huis, is daar 'n familiestamgeveg was. Pa en ma is kwaad vir mekaar. Sê die liefde is nie opgeblaas nie. Dit word nie verbitterd nie. Dit is aanhaling onvervoeglik nie, dit is nie sy eie belang nie, dit reken die kwaad nie toe nie. En hierdie is my so belangrik, dit reken die kwaad nie toe nie. Jare gelede het die Here met my oor hierdie ding gepraat. Daar het iets met my gebeur wat baie sleg was.
En ek het daardie gebeurtenis neergeskryf voor in my ID-boekie. En ek het moeite gaan doen om die datum van dit na te vors en alles. Ek het dit daar gaan neerskryf. En elke jaar as dit daardie dag was, dan het ek soos 'n memorization gehou van daardie dag toe die slegste ding gebeur het. En so kon ek dit nooit vergeet en ek kon dit nie afskud nie, want ek het dit lewendig gehou binne in my. En toe die Heilige Gees eendag met my gepraat het en gesê, jy reken nie kwaad toe. En die liefde reken nie kwaad nie toe. Daar kom 'n tyd in jou lewe, wat jy dinge wat in jou verlede gebeur het agter jou moet sit. Wat jy jou streep moet trek en sê, dis nou agter my, dis nou verby. Ek moet nou aangaan met my lewe. Ek kan nie vashou by die verlede nie. Want die liefde reken nie kwaad nie toe nie. En selfs wanneer dit nadink oor ons land, en sukkel ons met verhoudings in ons land, op 'n nasionale vlak, dan kan ons sien, daar's groepe mense in ons land wat die kwaad toereken, wat dit nie reg kry om 'n streep te trek, en te sê wat verby is verby. Kom ons gaan aan, kom ons bou saam aan 'n nuwe toekoms nie. En ons moet ons gedagtes verander, sodat die liefde nie meer die kwaad toereken nie. Ek praat nie oor die verlede nie, ek praat selfs van vandag. Hier is ons groot groepe mense vandag wat sê, sjoe, maar kyk wat het ons gehad. En kyk hoe lyk dit nou. Kyk wat het ons verloor en dit wat ons gehad het. En die mense haak vas by dit en kan nie vorentoe gaan nie, want hulle reken nie kwaad toe. En die woord sê die liefde reken nie kwaad nie toe nie. Die liefde is nie bly oor ongeregtigheid nie. Onthou jy ons 'n rukkie terug gepraat oor ongeregtighede en die invloed wat dit het op ons nageslagte selfs. En nie soos die liefde is nie bly oor ongeregtigheid nie. Die liefde is nie bly wanneer ons hoor dat 'n bank gestroop is en 'n pensionaris en mense wat hard werk vir hulle salaris hulle geld verloor het. Want daar was mense gewees wat in ongeregtigheid die bank gestroop het van al sy bates nie. Die liefde is nie bly daaroor nie. Maar die liefde is bly saam die waarheid. Die liefde is bly as die waarheid uitkom. En uiteindelik hy sê die liefde bedek alles, glo alles, hoop alles en bedra alles. En ons sien dus hier uit hierdie skrif dat die liefde een vrug is met baie vrugte binne opgesluit. Heel eerste is daar vreugde. Die vreugde kom want die liefde is bly saam met die waarheid. Dis nie altyd lekker as die waarheid uitkom nie. Maar ek het al so baie mense bedien en beraad en gehelp, wat so gespanne was, oor 'n ding wat in die donker was, en as hy daarna op die lappe kom, en dit kom uit, dan sê hulle van na die tyd, Tom, ek voel so verlig. Ek is so bly dat hierdie ding uitgekom het, ek kan nie langer saam met die las van die geheimhouding van die ding geleef het. Die liefde is bly saam met die waarheid, dit bring vreugde. Die liefde, nog 'n vrug van die liefde is vrede. En hoeveel van ons wens, ons kan 'n bietjie vrede hê, dat ons net in die aand kan slaap. Ons drink medikasie vir ontspanning en vir ons angs. Ons loop permanent met pyn en ons raak rond, en die aand as ons slaap, dan kou ons. En ons kan nergens verstaan wat ons is gespanne. Maar die liefde bring vrede. Dit raak nie verbitterd nie, en dit los die dinge van die verlede in die verlede. Dis so 'n groot sinnetjie, ek gaan dit weer 'n keer sê. Dit raak nie verbitterd nie, en dit los die dinge van die verlede in die verlede. Jy sien, as ons dinge van die verlede, as ons kwaad toereken en hou ons boek daarvan, so ons boekie opgeskryf. En die oomblik as ons dit doen, dan maak dit die grond vrugbaar vir 'n saad van verbittering om in ons lewe te ontkiem. En daar in Hebreërs vergelyk hy daai bitterheid soos 'n wortel wat in 'n fontein is. En daai wortel van bitterheid kom, hy besoedel die hele fontein wat soet water gehad het en daardie water word bitter. En water is waarvan is daardie water 'n beeld. Daardie water is 'n simbool van wat? Nie van die lewe nie. Ons kan sê van die lewe, maar dit is 'n bietjie heilig. Daardie water is 'n simbool van die woorde wat ons praat. En die fontein is jou hart. As die goed wat jy sê, gaan kyk bietjie, waaroor handel jou gesprekke, waarmee jy met mense praat, wat is die fokus van die meeste? Wat is die fokus van jou, wat noem hulle vandag WhatsApp, ons nie SMS nie.
Wat is jou fokus van jou Facebook, inbox, jou WhatsApps en Tinder, ek weet wat sy al agter. Wat is dit wat jy mee praat met die mense om jou die meeste? Uit jou woorde uit gaan jy kan sien hoe lyk jou fontein. En as jou fontein soet is, dan gaan jou water soet wees. En die liefde bring vrede. Dit is nie verbitterd nie, dit los die dinge van die verlede en die verlede, sodat die water wat uitkom uit jou hart, deur die waterval van jou mond, dat daardie water soet is. En dit 'n seëning is vir die mense wat om jou is. Die liefde is lankmoedig. Dit is geduldig. Dit sny die mense sommer net links en regs uit hulle lewens uit nie. Ek sien dis 'n nuwe mode wat die laaste kop uitsteek. So 'n afsnyding, jy weet. Ek jou nie in my lewe nodig hê, ek sny jou af. Die liefde is lankmoedig en dit gee 'n kans. Die liefde verstaan dat daardie mens ook deur dinge in sy lewe gaan. Dalk die Here nodig het. En onthou om lankmoedig te wees met iemand beteken nie om goed te keer wat daardie persoon doen. Jy kan dit nog steeds die sterkste afkeer en daai persoon kan duidelik weet waar jy moet hom waar staan. Jy kan duidelik sê ek stem nie saam met wat jy doen. Maar dit beteken nie om die persoon haat of uit jou lewe uitsny nie. Die liefde is lankmoedig. Die volgende vraag is goedheid. Die liefde is nie bly oor die kwaad nie. Ons het nou alreeds daaroor gepraat. Die liefde bring goedheid mee. Jy kan agterkom wanneer jy in die geselskap is van iemand in wie se lewe die vrug van goedheid is. En wie se lewe daar 'n vrug van sagmoedigheid is. Jy voel soms as jy weggaan van daardie persoon, jy voel mooi, jy voel lekker binne. Dit voel of jy net teenwoordigheid van iemand was wat groter as jy is. Jy voel dit is sommer net lekker. Want goedheid is lekker. Maar sodra as iemand met jou 'n verhouding het en jy kom agter die verhouding het so 'n hoek in voor jy weet. Ek is nou mooi met jou want ek wil jy moet later met my kom, dis daar so 'n hoek in. Dan is dit nie lekker nie, dit maak dit jou versigtig. Dus jy pas op wat jy sê, jy pas op wat jy gee, jy pas op wat jy doen, want hierdie ou te hoek van sy verhouding. En die liefde het nie 'n hoek nie, die liefde het onverwaarlik lief sonder daar 'n hoek is in daardie verhouding. Die liefde is sagmoedig. Dis nie jaloers nie en dit praat nie groot nie. Dit ken nie bron. Baie van ons wens, ons kan in ons lewens iets meer bereik het of grootheid bereik het. En dit kom uit die water, uit ons mond uitkom. Mense kan dit agterkom. Mense praat partykeer groot. En dan sê hulle dinge gedoen, hulle was posisies wat hulle begee het wat nie so is nie, want hulle begraaf belangrik lyk. En vir die liefde is dit nie belangrik nie. Vir die liefde wat belangrik is dat ek die bron ken, dat ek my pa ken. Ek ken my papa en ek weet my pa het my gemaak vir 'n spesifieke doel. En ek kan nie sterwe voordat ek nie daardie doel bereik het waarvoor hy my gemaak het nie. Dus hoe party mense so oud word en lyk of hulle wat dood. Hulle bly in die lewe want hulle het 'n doel wat hulle moet bereik. En hulle bly rondom die punt kom en hulle kom nie tot die punt om hulle skietmisdoel te bereik. Dan sit hulle partykeer in hulle lewe vir jare en vir jare en vir jare. Tot dit naderhand lyk of hulle liggame lyk so stof, maar hy kan nie doodgaan nie. Want hierdie ding hou hom. Hy weet wat hy moet doen, maar hy doen dit nie. Die liefde is vriendelik en nie onbeskoof nie. Daarom wees en onbeskoof wees. Baie mense is vanaf om vingers te wys. Maar jy kan ferm wees en 'n streep trek en bly by die grens wat jy gestel het. Dis nie onbeskoof wees nie. Dis om ferm te wees. Maar daar's 'n onbeskoofdheid, 'n buffelagtigheid wat sommige mense het. En wanneer die vrug van liefde in ons lewe is, wanneer dit die skil is, waar die res van hierdie vrugte toehou en inhou, dan is onbeskoofdheid nie deel daarvan nie. Die liefde het selfbeheersing. Dit word nie gou kwaad nie. En ek wil net hier vandag praat oor 'n term in Engels. In Afrikaans dink ek nie so grys is in Engels nie. In Engels praat ons van second hand offense. Tweedehands aanstoot teen neem in Afrikaans. Nou wat gebeur byvoorbeeld
Dus, met wie kan ek hier ploeg? Sê nou maar ek 'n wolf praat, oor 'n ding. En ek sê vir hom, dit en dit en dit en dit. En sê, en ek is 'n bietjie verder met hom. Ek sê, ons kan nie dit toelaat, is die kind van 'n God. Ek tree nie so. En hy is fyn daarmee, hy voel nie lekker nie, want ek het hom sy 20 getrap. Maar hy is fyn daarmee. Maar sy vrou sit by, en sy luister oor hoe ek met hom praat, maar sy nie hom aanstoot. Oor hoe ek met hom gepraat het, en nou sy hou nie daarvan nie, en ek kon dit dan maar gedoen het op 'n ander plek, op plaas van hierdie plek wat ek gedoen het, en die manier hoe ek met hom gepraat het, staan haar glad nie aan nie, en as ek so met hom praat, dan moet ek maar weet, hulle sal maar vir hulle ander plek gaan so. Weet, hy is okay, maar sy nie hom aanstoot. Nou sy is nie eens deel van die geveg nie, sy is daarbij betrokke nie, maar sy nie hom aanstoot. En die aanstoot wat sy neem, steek hom aan. Waar hy nou okay was, nou so 'n dag of 2 is hy nou nie meer raai daarmee. Nou begin sy hondjie ook opgeblaas te raak, die liefde is mos nie opgeblaas nie. Maar nou kom die vrag van opgeblaas uit daar. Ja, nou is hulle twee saam opgeblaas, want sy het aanstoot geneem en sy het hom nou aangesteek. Sy het hom besoedel met die water van bitterheid wat blauw was. En die water wat by haar mond uitgekom het, was second-hand defense, het was aanstoot gewees. En die liefde is selfbeheersing, dit word nie gou kwaad nie, dit neem nie gou second-hand defense nie. Dis bedag daarop. Mense wil vandag vir julle sê, second-hand defense, aanstoot wat jy neem, as 'n derde party, of selfs 'n vierde of 'n vyfde party in 'n saal, lei tot die opbreek van soveel verhoudings, onnodiglik. Mense maak foute, en dit is ook nie altyd lekker vir mense om te sê hulle was verkeerd. Soms is dit nodig om 'n bietjie 'n vrag van dankmoedigheid met mense te beoefen. Want jy kan agterkom, hy weet hy het nou verkeerd gemaak, maar hy is te trots om te sê hy is verkeerd. Maar as jy 'n bietjie dankmoedig is, dan sê jy daarna sien in sy optrede, hoe probeer hy te wys deur sy optrede dat hy wel jammer is, al sê hy dit nie. En met die dankmoedigheid weet jy so 'n persoon terug vir Christus. Maar as ons vinnig is om aanstoot te neem, of derde aanstoot, of tweedehands of vierdehands aanstoot, dan besoedel jy die ander mense rondom hierdie storie, so met hoe jy voel oor die saak. Dat dit naderhand onaangenaam vir almal word, en dat die verhouding onnodiglik opgebreek en opgemors word, en so speel ons in die hande van die vyand. Die liefde beskerm, ons maak mekaar se rug toe. Nou ek sê nou nie, as sy vrou van hier, dat ons nou van die man moet sê daarvan, ons maak sy rug toe. Dis nie wat dis nie wat ek sê as ons sê, ons maak mekaar se rug toe nie. Maar wanneer ek in 'n geselskap is, en iemand praat oor braai en 'n slegte ding, en Brian is deel van hierdie gemeente, Brian is een van my vriende, dan gaan ek sy rug toemaak, ek gaan sê, ouens, julle kan nie so van hom praat nie. Ek ken nie om vir die waarheid te stem, maar ten minste laat hom toe dat hy self hier wees, julle kan nie altyd sy rug te sien nie. Dis verkeerd, julle is kinder. En ek staan op en ek maak sy rug toe. Sê nee, dis nie reg wat julle nou doen nie. Dis van die liefde doen, dat selfbeheersing, dit beskerm. Die liefde hou uit, dit hou aan. En dis een van die vrugte van die gees wat in 'n menselewe werk. Ons gaan op 'n latere stadium praat oor Petrus praat van ander tipe vrugte. Maar een van hulle is juis perseverance, as jy kan uithou, dat jy kan aanhou, gee nie moed op nie. Want jy kan sien die einddoel is voor jou, jy weet dat Christus besig is om jou te help om te by die einddoel te kom. Dis nie nodig om moed op te gee nie. En dan die laaste ene waarvan hy afsluit in sy stukkie is geloof. Die liefde glo alles en hoop alles. En as ek praat van alles, jy glo nie elke sopstorie wat jy hoor nie. Alles beteken die volle evangelie van Christus. Die liefde glo alles en die liefde hoop alles. En dan die liefde verdra. Soms het dit ons nodig om mense te verdra tot hulle eendag in die koninkryk van die hemel beland. Dis nie altyd lekker nie. Jare gelede, toe ek en Marie betrokke was by 'n ander gemeente, nog was ons by 'n kamp, 'n naweekkamp, en die persoon gee sy getuienis. Daarin naweek en hy vertel oor sy ma. En sy pa was 'n alkoholist gewees. Sy ma was 'n kind van die Here, en sy het
hierdie pa gebid, sy het geglo, gaan dit hoe sleg, sy gaan hom nie skei nie, sy gaan bid totdat hy in die hemel kom. Sy het nou hierdie lang suffering, sy het nou lankmoedigheid gehad in haar lewe, en sy het hierdie lang ernstig opgeneem, van die liefde verdra alles. Dan het hy gedrink, hy het naderhand alles in hulle huis weggedobbel en verpand, sodat hulle kon geld hê net vir hom verdrank. Dit was baie sleg, maar dit kom tot 'n punt dat hy prostituie huis toe bring. En dan slaap hy met die prostituie in hulle hoofslaapkamer in hulle bed. En dan die vrou hulle gaan bedien en voor hom het vir hom uitgemaak. En sy eers die nag in die badkamer slaap. Maar sy het nie opgegee vir sy vir hom blyplek. En elke keer as hy dit gaan doen, het sy vir hulle gebed gedoen. En hy die prostituie in die bed langs die man, en bid sy vir hulle voordat hulle eet. En dan voel sy so ongemaklik, kom hulle nie weer terug nie. Dit het 14 jaar geneem, voordat hy gebreek het en gesê, ek kan nie meer langer nie. Die liefde van Christus in jou dring my. Die liefde van Christus in jou dring my. Ek kan nie meer nie. Ek soek God, ek het God in my lewe nodig. 14 jaar voor daai man gebreek het, en sy hart vir God gegee het. Die liefde verdra alles. Dis 'n baie ekstreme voorbeeld wat ek nou noem. Maar dit is God se liefde. Dis hoe God voel elkeen van ons. Dis sy liefde. Dis vir hy wil hê, waar ons moet wees. En wat my interessant is dat omdat die liefde van God soveel fasette het, die liefde van God nooit vervelig raak nie. Jy weet, God kan anders dink as ons, hy sien anders as ons. En as ons met hom gereeld in kommunikasie het, en ons het 'n verhouding met hom, hy het planne. Elke dag is 'n avontuur. Hy stuur jy elke dag na 'n nuwe plek toe. Elke dag ontmoet jy nuwe mense met 'n spesifieke doel. Wat hy planne vir jou. En saam met hom is daar nooit 'n vervelige oomblik nie. Nou liefde is die eindproduk van dit wat as saad deur die Heilige Gees in ons lewens geplaas is. Die liefde waarvan ons hier nou praat egter, moet my nie verkeerd verstaan nie. Dis nie die romantiese liefde tussen 'n man en 'n vrou, of tussen 'n kerel en 'n girlfriend. En die liefde waarvan die Bybel praat is ook nie die liefde wat broers tussen mekaar voel, wat goeie vriende tussen mekaar voel. Die liefde waarvan hier gepraat word, die Griekse woord daarvoor is agape. En agape beteken God se liefde vir die mens. En dit is die vraag wat in ons hart is. God se liefde vir die mens. En dit is die liefde wat die skil is van die genade, wat al die ander fasette van die liefde vas. En omdat die wortel van die mens wat weergebore is, uit die Godheid is, uit die Heilige Gees, sal die vrug dan ook noodwendig uit die Heilige Gees wees. Maar so 'n vrug kan dormant vir baie jare lê voordat hy ontwikkel. Ek weet daar is van hierdie, ek wonder wat meer nou weer is, hierdie saadjies wat so in die wind so waai, hulle is seker veertjies. Dan kom ons so bang as jy wind waai, dan kom dit so los en dan gaan dit so in die lug sit, dit tol so in die lug, of baie lig. Nou daai saadjies is baie taai, hulle sê dit kan tot in die ruimte oorleef. Want die wind vat dit mos partykeer daardie hoofstroom en dit op tot hoog bo in die lug. En dan partykeer na jare kom dit eers weer af en dan laat dit in 'n woestyn. En dan waai dit weer verder. En dit kan tot 10-20 jaar vat vir so 'n saadjie wat hy dormant lê. Voordat as die omstandighede reg is, dan toe en dan hy groei. En hierdie liefde wat ons ontvang van Christus af, deur die Heilige Gees, kan dormant lê in ons lewens. As die omstandighede nie reg is nie, en dit kan nie ontwikkel nie. Dit kan daar lê, maar die vrug daarvan is nie noodwendig altyd sigbaar in die Christene nie. En ek hoef nie eens voorbeelde te noem nie, elkeen van ons. Ken mense wat die Here lank dien, maar wat die vrug van die Gees in hulle lewens nie sigbaar is nie. Dit is omdat dit ontwikkel moet word. Soos enige ander gawe, talent wat jy gekry het van die Here af, is die liefde, die Godliefde wat in jou lewe is iets wat jy moet ontwikkel. Dit gebeur nie net van self nie. En Paulus het aan die gemeente in Filippi geskryf in Filippense 1 vers 9 tot 11. En hy praat hier oor met hulle en hy sê, en dit betrek dat julle liefde nog meer en meer oorvloedig mag word in kennis en in ervaring.
Hy sê, ek bid dat julle liefde meer mag word. So liefde is iets wat meer kan word, die Godliefde wat in ons is, dit kan vermeerder. Die lees ons dit in die Bybel. En waarin? In kennis en in ervaring. Ervaring is in die praktyk. Nie net in kennis, dat ons nou 'n mooi preek luister of dit in die Bybel lees nie, maar ook in ervaring, dat ons dit fisies in ons lewe begin toepas. Om die dinge waar dit op aankom te kan onderskei, sodat jy rein en van niemand aanstoot mag wees nie, tot op die dag van Christus. En soms het ons nodig om te kan onderskei. Soms het ons nodig, wanneer die Heilige Gees vir jou die agter op jou skouer druk en sê, Sissa, Boeta, daai woorde wat jy nou gepraat het, hoe lyk die fontein waar daai woorde uit vandaan kom? Want dit was nie soet water gewees nie. En het is nodig om te kan onderskei die dinge waarop het aankom. Sodat ons rein mag wees en van niemand aanstoot mag gee nie. Verval met die vrug van geregtigheid. En geregtigheid is 'n vrug van hierdie granaat. In die Ou Testament was geregtigheid een van die simbole gewees van die granaat waarvoor hy gestaan het. Ons leer hieruit dat die Godliefde wat binne in ons is meer kan word, dit kan groei, dit kan ontwikkel. En ek het so vinnig gekyk na 3 stappe wat ons kan gebruik om hierdie liefde binne in ons te kan ontwikkel. Ek praat so vinnig kortliks daaroor. Die eerste een is, neem 'n kwaliteitsbesluit. Mense, die saad van geloof, die saad van liefde, die saad van byna elke ding wat jy in jou lewe begeer, begin wanneer jy meer as net daaroor droom. Dit begin te ontkiem wanneer jy daaroor mediteer. En mediteer is nou nie yoga oefening nie. Mediteer is wanneer jy die drome stapie verder vat as droom. En jy begin dit op te breek. Jy sien al in jou geestesoog hoe hierdie ding met jou begin gebeur. Jy sien al hoe jy voor mense staan en praat en hoe jy suksesvol is. Jy sien al hoe jy daar in die lewe motor ry. Jy sien al hoe jy in jou Godliefde met die mense om jou kommunikeer. Dit is hoe die saad werk. Dit begin by meditasie. Meditasie begin by 'n besluit, by 'n kwaliteitsbesluit. Meditasie is altyd die eerste stap van beoefening. En ons oefen in ons verbeelding. Selfs die goed wat hierdie jaar in die gemeente gebeur het, het ek baie in my verbeelding geoefen. Ek en Marie baie oor dit gepraat. Ons het saam gedroom daaroor. In my verbeelding het ek al gesien. Ons is baie trots dat ons het vir 'n lang tyd net 'n paar stoele gehad en nou het ons 'n hele klomp stoele in die gemeente. Maar dit het gebeur toe ons begin mediteer daaroor. Ons droom het meer geword as droom. Ons het begin mediteer, ons het al begin sien hoe staan hierdie plek op stoele. Ons het al begin kyk en wonder hoe kan daar planne gemaak word. Ons het begin bid daaroor, die Here begin vertrou. Die meditasie het meer begin word as net droom. Maar dit het begin by 'n kwaliteitsbesluit. Iemand het byvoorbeeld lank al 'n idee van 'n projek, soos dalk 'n straatkinders-projek. Vir baie jare, maar die ding kom nie tot wasdom nie, dit kom nie tot geboorte dat die projek van die grond af kom nie. Dit is omdat hom net 'n droom is. Hy het nog nooit 'n kwaliteitsbesluit geneem nie. En hy het nog nooit begin mediteer oor hoe, op watter maniere hy hierdie projek van die grond af kan laat kom nie. Daarom het die vrug van dit nog nooit in sy lewe ontkiem nie. En dit bly maar net dit wat dit is, 'n droom, 'n mooi droom, met niks meer in dit. Eers wanneer ons 'n kwaliteitsbesluit begin neem, dan eers kan ons begin mediteer, en dan is daar krag in daardie meditasie. Dan begin ons dit wat nie bestaan nie roep, asof dit bestaan. Wanneer ons daaroor mediteer, begin ons dit in ons geestesoog sien. Ons begin die stappe te sien wat geneem moet word om ons doel te bereik. Daarna sal die vrug manifesteer en gebore word en sal dit groei totdat dit wasdom bereik. En dan dieselfde Filippense 4 vers 8 sê Paulus verder, broeders, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat regverdig is, alles wat rein is, wat loflik is en wat lieflik is, wat er deeg en wat er lof daar ook mag wees, bedink dit. En hy sê, wanneer ons die Godliefde in ons lewe wil begin uitleef na ander mense om ons, moet ons eers bedink. En ek het al gesien, selfs in ons gemeente, wanneer mense begin so dink, dan sal hulle kom praat met my van reeds julle het hierdie idee. Hulle wil graag dit doen, hulle wil graag dit doen. Sal dit reg wees as ons dit doen?
En dan kan ons agterkom, want dit is die vrug van die Gees in hulle. Ek onthou so terug het Anja die mense gemotiveer om gaan bid hulle in die hospitale vir die mense. En dit is presies hierdie skrif, dit is 'n vrug van die Gees wat in haar lewe tot waarstom gekom het. Want dit het begin toe sy begin leer dit is net droom. Sy het begin mediteer, hoe kan sy dit werklikheid maak? Toe sy kom vra of ons sal omgee. En toe sy nie omgee, het toe die meditasie begin krag kry. En die volgende oomblik het sy mense begin motiveer om saam met haar te gaan. Die tweede ding geboorte begin skenk. En dit het waarstom bereik. Die tweede stap is, na jy gemediteer het, is beoefen die woord. Beoefen die woord. Die volgende stap, die woord van God word in een woord opgesom, liefde. Dit is 'n som totaal van al God se gebooie en wette. En die liefde van God word eers volmaak in ons lewens, wanneer ons die liefde beoefen. Ons kan na preke oor liefde luister, ons kan stories skryf oor die liefde van God, ons kan vir mekaar so sit en vertel hoe oulik is die liefde van God, maar totdat jy die liefde nie prakties beoefen nie, gaan ander mense nie kan proe van die water daarvan nie. Dit gaan maar net 'n teorie bly. Dit gaan nie prakties vir iemand wees nie. En Jakobus het dit verstaan. Dit is 'n baie bekende skrifgedeelte in Jakobus 2 vers 16 tot 18. Hy sê daar, en een uit julle sou vir hulle sê, gaan in vrede, word warm man, word versadig. Maar julle gee nie vir die persoon wat sy liggaam nodig het, kombers en kos om te eet nie. Wat baat dit dan? Net so is die geloof as dit nie werk het nie, op sigself dood. Jy kan maar sê, ek is 'n Christen, al die beginsels van Christus kan werk in my lewe. As daar nie werke by dit is nie, as jy nie dit wat jy glo uitlewe, prakties in jou lewe nie, dan is dit dood. Maar iemand sal sê, jy het die geloof en ek het die werke. En dan sê hy, maar toon my jou geloof uit jou werke, en ek sal jou uit my werke, my geloof toon. Party mense, jy weet nie of hy 'n Christen is nie, maar jy kan aflei die manier van sy werke wat hy doen, dat niemand die Here ken. En dit is wat Jakobus hier vir ons sê. Nou hierdie skrifgedeelte, ek wil vandag net dit mooi duidelik maak. Hierdie skrifgedeelte sê nie dat jy gered word uit jou werke nie. As ons uit ons werke gered kon word, dan was Jesus Christus nie nodig nie. Dis net Jesus wat kan red. Jy kan niks doen wat jy kan red. Net Jesus kan jou red. Jy kan nie uit jou werke uitgered word nie. Maar jou werke is 'n vrug van die liefde wat in jou lewe werk. Dis 'n vrug van die Godliefde in jou lewe. En hy sê hierso, as jy daardie liefde van God in jou lewe prakties begin toepas in jou lewe, dan is dit die werke van jou geloof. En dit sal toon dat jou geloof lewend is. Ek sluit af. Die vrug van God se liefde binne in ons kom nie in 'n kitsvorm nie. Ek weet ons het vandag kits koffie, ek ons het tot self kits rooibos tee nou. Dit trek nie eens meer 'n ou bietjie. Maar kom nie van so lekker nie. En ons kits alles tot kitsbanke. Staan nie meer in 'n lang ry by die tellers nie, dit al kitsbank uit. Alles is kits. Maar die liefde van God is nie kits nie. Groot trompet en skaal in ons lewens openbaar gemaak. Ek gee jou hande en ook baas en dit trompet aftree. En nou daar is die liefde van die Here nou. Dit werk nie so nie. Die liefde moet ontwikkel en dit moet groei in jou lewe. Jy moet dit toepas elke dag, dag na dag. En om die liefde te wandel, om gereeld kommunikasie, gemeenskap te hou met God die Vader en die Seun en met die Heilige Gees, sal hulle jou lei om daardie vrug van die liefde te ontwikkel in jou lewe. Dit produseer die alkopie liefde, dat dit manifesteer in jou lewe. En saam met dit, wanneer daardie liefde manifesteer, sal die ander fasette van hierdie vrug van self in jou lewe begin sigbaar word en vrug dra. Amen. Kom ons maak ons dood. Vader, dankie dat ons vandag kon geleer het oor die vrug van die Gees. En ons bid dat U vir ons sal wys en sal leer om hierdie liefde, die liefde van God, die alkopie liefde in ons hart te kan laat ontwikkel en te kan laat groei en tot wasdom te laat kom. Sodat die mense om ons die liefde kan sien en kan proe en ervaar. En kan sê, ek wil ook hê dit wat jy het. En dat daardeur die koninkryk van God vir soveel ander mense ook sal kom. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.